'N Belangrike onderskeiding is die een tussen selfvertroue en selfwaarde. Selfvertroue is wanneer ek en jy doelwitte stel, iets moeiliks aanpak en ons kry dit reg. En in daai ek gaan buite my gemaksone, weet my kapasiteit groei, ek kry dinge reg, my selfvertroue groei. Aan die ander kant, selfwaarde het niks te doen met jou suksesse of jou mislukkings nie. Jou selfwaarde is inherent. Ek en jy, ons is almal deel van die skepping en in daardie opsig, alhoewel ons nie gelyk is, weet, in ons kapasiteit en talente nie, is ons almal gelyk in waarde, in waardigheid. Wanneer ek my waarde verwar met selfvertroue, kom ek in die moeilikheid. So hou vas aan jou waarde, want selfvertroue kom en gaan. Selfwaarde is konsekwent, standvastig, altyd. Onthou dit.